ook vorentoe, waar jy ook anders die boodskap gaan bring by ander gemeentes. En mag daar vir jou baie seën wees, hoor. Goed, baie dankie. Ek dink ons een afkondiging net van die Pinksterweek. Maar net sommer, wat is môre aand? Is dit dominee Stefan Oudee, wat gaan oor van uitgestoot na ingesluit? En dan woensdag aand, dominee Toei Wessels van lof en gebrokenheid. En dan Tornette Jong van onvergenoegdheid na tevredenheid. Donderdag en dan sonderdag sluit ons af met van die deure, oop deure na oop, en oop, van toe deure na oop vensters, ja. So, ja, kom deel gerus saam met ons, dankie. Goeienaand gemeente, baie welkom van ons kant af. Soos ouder gewoonte gaan ons lekker saam sing. Ons gaan net twee liedere doen vir voorsang en as ons een later weer in die slot doen. Kom ons staan, dan gaan ons begin met Leeu van Juda en ons gaan sommer oor in hierdie donker uur, die ou Daniël lied. Jesus, die sterke Leeu van Juda. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U is ook vir my. Word verheerlik, word verhoog, hier al die lof wat jy in my. Onverander, onverliewig, weer die passie binne my. Jesus, gaan alles net oor u. Jesus, die sterke Leeu van Juda. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U is ook vir my. Word verheerlik, word verhoog, deur al die lof wat juig in my. Onverander, onvernuwend, weer die passie binne my. Jesus, gaan alles net oor U. Is vir ewig, is vir altyd, en ek weet U is ook vir my. Word verheerlik, word verhoog, deur al die lof wat juig in my. Onverander, onverliewend, weer die passie binne my. Jesus, gaan alles net oor U. Gaan alles net oor U. Gaan alles net oor U. Wie sal deel met die hart
van een leeuw. Net voor u zal ik val, net voor u zal ik staan. Voor u woord, voor u lucht, voor u aangezicht. Ik zal ver, ik zal staan, al zou alles vergaan. Maar voor u, net voor u, mijn God, zal ik val. Die woede teen die muur, sê ek staan voor ek weer. Sal ek staan, sal ek val, sal ek dankbaar weer die dal. Steeds net hier naam besing, en my hart vir die bring. Nog een reinheid leid vir verandering. Net voor u sal ek val, net voor u sal ek staan. Vir die woord, vir die lucht, vir die aangezicht. Ek sal ver, ek sal staan, al sou alles vergaan. Maar vir u, net vir u, my God. Net vir u sal ek val, net vir u sal ek staan. Vir die woord, vir die lucht, vir die aangezicht. Ek sal ver, ek sal staan, al sou alles vergaan, maar voor u, net voor u, my God, sal ek val. Voor u, my God, sal ek val. Ja, net voor u, sal ek val. Kan maar so lank sit. Vriende, ek is Annetjie Maree van die Algoa Park gemeente, daar meer na die noordekant van die stad toe. En ek het vanoggend vir die mense wat hier was gesê, ek het min of meer tot die gevolgtrekking gekom. Ons klompie wat aan daardie kant, aan die noordekant van die N2 bly, ons bly in die Karoo. Want as dit hier reën, reën dit nie daar nie. Of dit reën baie, baie min. Ons is heeltemal tevrede daarmee, nie kwaad daaroor nie, maar dit is vir my 'n baie interessante waarneming, dat waar hierdie deel van die stad heel wat meer reën kry, ons dan amper niks of 'n baie klein bietjie kry. So ons is gelukkig in die Karoo. Hierdie jaar se tema, die oorhoofse tema, is dan van wanhoop na hoop. Van wanhoop na hoop. En die subtema vanaand, waaruit ek ons dan gaan lees, uit Genesis 37 is, my vyand as 'n vreemde vriend. Of my vyand as 'n baie onwaarskynlike vriend. En daarvoor blaai ons na Genesis 37, waarvan ons dan daarvan vers 17 gaan saam lees. Met die woord van die Here so voor ons oop, kom ons buig ons hoofde in gebed. Barmhartige Here, U het ons vanaand in hierdie stil aanduur rondom U woord by mekaar gebring. Here, en na U gees, weet ons, is U hier met ons, by ons, is U teenwoordig. U o Gees van God, lei ons deur die woord. U lei ons tot aanbidding en ook tot verwondering
vir alles wat u gemaak het, die skepping. En ons verwonder ons, Here, aan u werk in elkeen van ons se lewe. En nou bid ons, o Heer, dat u met ons sal praat, dat ons iets sal verstaan uit Genesis 37 en verder, van hoe u werk in die lewens van mense, hoe u u kinders nooit vergeet nie, en dat ons somtijds baie tyd en baie geduld moet beoefen om binne u wil ons lewens uit te leef. Leer ons dan nou, o Heer, om geduldig ook op u te wag. Ons bid dit in die naam, die heilige naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Genesis 37 van vers 17 af. Dit is daar waar Josef se pa, Jakob, hom nou stuur om na sy broers wat die kudde in die veld oppas, wat gaan soek het na weiding, om by hulle te gaan verneem hoe dit met hulle gaan. Vers 17. Toe sê die man, hulle het van hier af versit. Ek het gehoor hulle sê, hulle wil na Dothan toe gaan. Josef is toe agter sy broers aan, en hy het hulle by Dothan gekry. Hulle het hom al van ver af gesien, en voor hy by hulle gekom het, het hulle ooreengekom om hom dood te maak. Hulle het namelijk vir mekaar gesê, kyk, daar kom die ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n put. Ons kan sê, 'n roofdier het hom opgevreet. Dan sal ons sien wat word van sy drome. Ruben het hulle hoor praat, en omdat hy vir Josef wou red, het Ruben gesê, nee, ons moet hom nie doodmaak nie. Moenie moord pleeg nie. Gooi hom liever in hierdie put hier in die veld. Moenie sy lewe neem nie. Ruben het dit gesê, sodat hy vir Josef kon red en hom na sy pa toe kon terugstuur. Josef het skaars by sy broers aangekom of hulle trek sy klere uit, die lang klere met moue wat hy aangehad het, en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droë put, sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet, en toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan. Hulle was op pad Egipte toe, en op hulle kamele was daar gom, balsem en hars gelaai. Toe sê Juda vir sy broers, watter nut het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dig te hou? Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moenie sy lewe neem nie. Hy is ons broer. Hy is bloedfamilie. Juda se broers het na hom geluister, en toe daar van die Midianitiese handelaars verbykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaelite verkoop, en die het hom Egipte toe gevat. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, dit is nie baie lekker om ongewild te wees nie, veral nie in jou eie familie nie. Dit is nie lekker om agter te kom hoe jou familie agter jou rug skinder, en as jy genader gestap kom, dan bly hulle stil
dan heers daar so ongemaklike stilte. Dan weet jy, jy was onder bespreking. Nou in hierdie familie waarvan ons nou gelees het, was daar so 'n situasie. Daar was ongelukkigheid en daar was afguns ten opsigte van Josef gewees. Want hierdie broer Josef is voorgetrek. Hy is openlik voorgetrek deur hulle pa Jakob. Hy was definitief die lieflingseun gewees. Hoe weet ons dit? Ons kom dit agter uit die feit en dit staan ook in Genesis 37 dat Jakob vir sy seun vir Josef 'n pragtige jas gemaak het, 'n lang baadjie met lang moue vir hom alleen. En hierdie baadjie, hierdie jas was dan ook van veelkleurige materiaal gemaak met die lang moue. Nou word Josef gestuur nadat sy broers al vroeër uitgestuur is na die veld om hulle skape en bokke te laat wei. Nou word hy deur sy pa Jakob gestuur om te gaan verneem. Hoe gaan dit met hulle? Hoe lyk die kudde? Is daar genoeg water en weiveld vir die klein vee? Hy moet gaan hoor of alles nog in orde is en dan sê Jakob vir hom, moet jy vir my kom vertel? Met ander woorde, jy moet kom terug rapporteer van hoe dit gaan. Hy, Josef, wat deur sy broers as die dromer en die storieverteller, die nuusaandraer beskou is, hy word nou beveel om te gaan verneem hoe dit met hulle gaan, en nou bestaan daar natuurlik die kans dat hy weer as die verklikker beskou sal word, want hy moet aan sy pa gaan terug rapporteer. En so vertrek hy dan met sy lang, pragtige jas, ryklik versier, vertrek hy en kom hy uiteindelik in die vlakte van Dothan aan, daar waar hy vermoed het sy broer sal wees. En vriende, natuurlik, as gevolg van hierdie pragtige, ryklik versierde jas wat hy aan het, met die lang moue, word hy onmiddellik herken, toe hy aangestap kom oor die woestynveld, daar na sy broers toe. Dadelik besef hulle, dis hy, die dromer, en hy is op pad hier na ons toe. En nou, voordat hy by hulle kom, maak hulle 'n plan. As ons hom doodmaak vandag, dan is ons vergoed ontsla van hierdie storieverteller en van hierdie dromer. Kom ons maak hom dood, dan is hy uit die weg geruim. Maak hom dood en gooi hom in 'n put. En dan kan ons sy jas terugstuur na ons pa toe, en dit moet bloed besmeer vooraf, sodat ons pa dink, 'n wilde dier het hom aangeval en opgevreet. Maar dis op hierdie punt, met hierdie moordplanne en gedagtes wat hulle teenoor mekaar uitgespreek het, dat Ruben nou intree. Ruben, die een met 'n gewete. Ruben, die meer verantwoordelike een, sê nee. Nee, moenie hom doodmaak nie. Dis nie wat ons gaan doen nie, want dan het ons bloed aan ons hande. Gooi hom liewer net in 'n droë put.
En die plan wat Ruben heimlik in sy hart gehad het, is dat hy dan, wanneer die ander nie daarvan bewus word of sien nie, vir Josef uit die put uit sou haal en hom terugstuur na sy pa toe. Ruben, die verantwoordelike een, keer dat daar daardie dag 'n moord gepleeg word. Maar, so gesê, so gedaan. Hulle trek sy lang jas, daardie pragtige kleed van hom uit, kleed met die lang moue en gooi hom in 'n droë put daarnaby. En terwyl hulle toe gaan sit, om hulle nou te verlekker in dit wat hulle nou so ver kon doen, terwyl hulle eet, sien hulle 'n karavaan kamele aankom van 'n klomp handelaars. Want hierdie plek waarop hulle nou was in Dothan, was geleë waar daar 'n besige handelsroete verby geloop het en die handelaars met hulle kamele dan verby gery het. Nou kom daar nog 'n plan in hulle gedagtes op. In die gedagte van Juda. Juda sê, in plaas daarvan om hom te laat sterf hier in die droë put, of op watter wyse ook al, kom ons verkoop hom. Kom ons verkoop hom aan hierdie Ismaelitiese handelaars, wat nou op pad is en so van drinkplek tot drinkplek trek, sodat hulle kamele kan water kry. Kom ons verkoop hom aan hulle. Dan kan ons geldelik baat ook by sy verdwyning. Ons gaan nog steeds sy bloedbevlekte jas vir ons pa stuur, sodat dit moet blyk dat 'n wilde dier hom aangeval het, bespring het en opgevreet het of doodgemaak het hier in die veld. En nou verkoop ons hom en ons verkoop hom as 'n slaaf. Weer 'n keer so gemaak, so gesê en so gedaan. Josef word vir 20 silwer muntstukke aan die Ismaelitiese handelaars verkoop. En daar gaan hy nou 'n slaaf in die hande van die Ismaelite. Eers sy pa se oogappel, sy gunsteling, sy voortrekkind en nou 'n slaaf. En soos hulle aankom in Egipte, word hy weer deur die Ismaelite verkoop aan Potifar. Potifar, 'n regeringsamptenaar en hoof van die Egiptiese lywag. Josef word nie tronk gegooi. Dis waar 'n slaaf hoort, want hy kan nie eers hulle taal praat nie. Hy sit in die tronk en daar kom Potifar agter dat hierdie jong man drome kan uitlê. Hy lê die drome uit van die skinker, van die bakker en van die farao. En hy maak so 'n indruk op Potifar dat hy vorder van 'n slaaf tot die rang later van onder koning. 'n baie invloedryke posisie vir iemand wat nie van Egiptiese afkoms is nie. En vriende, so het die jare verloop. So het Josef dan hom opgewerk in die range van die regering van daardie tyd van die farao se regering en regeer hy as onderkoning. Moes hy ook hulle taal leer praat. Maar intussen tyd heers daar 'n ernstige droogte in Kanaan.
so erg, dat die mense moes gaan graan soek op ander plekke. En so stuur Jakob sy seuns om in Egipte te gaan graan koop. Jakob wat rou oor sy seun Josef, sy lieflingkind wat dood is. Al wat hy van hom gekry het, is die pragtige lang jas met bloedvlekke op. Nou stuur hy sy seuns na klompie jaar om te gaan koring koop. So erg was die droogte. En toe hulle aankom in Egipte, toe hulle sê wie hulle is en wat hulle hier kom soek, kry hulle direk met Josef te doen. Want ons lees in hoofstuk 42 dat hy direk betrokke is by die kooptransaksies wat daar gesluit word. By die in van die geld en by die afweeg van die koringvoorraad. Josef herken dadelik sy broers. Hy hoor hulle praat in hulle moedertaal. Hy hoor wat hulle vir mekaar sê. Hy staan verstom. Hier is 10 van sy broers. Die jongste een, Benjamin, het thuis gebly. Hulle herken hom nie, want met die bekleding wat 'n onderkoning gedraai het en met die hooftooisel wat hy dan op sy kop gehad het, is hy nie herkenbaar vir hulle nie. En eers gee Josef vir hulle nogal 'n harde tyd. Deur 'n tolk praat hy met hulle en sê vir hulle, julle is spioene. Julle is spioene wat van 'n ver plek af gekom het om te kom kyk waar kan julle Egipte maklik infiltreer. Waar is die maklikste dat julle kan en julle soldate kan infiltreer om vir ons hier moeilikheid te gee. Natuurlik ontken hulle dit, want hulle was nie spioene nie. Hulle was mense wat verleë was oor 'n klompie sakke koring en wat hulle moes terugneem om nie te sterf in die hongersnood nie. Josef hou voet by stuk. Julle is spioene. Gaan terug na julle huis toe. Gaan terug daar na waar julle vandaan kom. En bring julle jongste broer hiernatoe. Die broer wat julle van spraak se naam Benjamin is. Want hulle het vir hom vertel, ons pa is al oud. Ons jongste broer is op die plaas. Ons het kom koring koop. En toe kom die bevel, gaan terug. Bring vir Benjamin. Ek hou vir Simeon hier in die tronk. As 'n waarborg dat julle sal terugkom. Solank julle nie terugkom nie, sal Simeon in gevangenskap bly. Vriende, ons lees in hoofstuk 43 vers 30 dat terwyl hy met hulle gepraat het, het sy gemoed vol geword. Daar staan in 43 vers 30 dat sy gemoed vol geskiet het en dat hy gehuil het en dat hy eers een kant gaan klaar huil het sodat hulle hom nie moes herken nie. So stuur Josef sy broers terug. Simeon bly agter. Gaan haal vir Benjamin, julle jongste broer.
so gaan hulle terug en vertel hulle vir hulle pa hierdie ontstellende ding wat gebeur het. Hulle gaan om koring te koop en nou kom hulle sonder Simeon terug. En die bevel van die onderkoning is, bring julle jongste broer Benjamin, bring hom saam. Dan kan julle koring kry en dan sal ek vir Simeon loslaat. Eers weier Jakob om sy jongste saam met hulle te laat gaan. Hy sê vir hulle, ek het vir Josef verloor. Hy is dood. Nou wil julle nog die jongste, Benjamin, wil julle ook van my al wegvat. Nee, ek is nie bereid om dit te doen nie. En so het 'n paar maande verloop en die droogte en die hongersnood het aangehou. Dit het niks beter geword nie. Uiteindelik het Jakob ingegee. Het hy ingegee en gesê, vat dan nou maar vir Benjamin. Neem hom saam, maar kyk mooi na hom. En bring vir hom en Simeon weer, as julle terugkom met die voorraad koring. Vriende, so kom hulle vir 'n tweede keer, kom hulle in Egipte aan. En laat weet hulle vir die regeringsamptenare, sê vir koning of onderkoning Josef, ons is hier met ons jongste broer. En toe Josef hierdie klompie voor hom sien staan, toe hy hulle bedremmelde posisie sien, en besef die rolle is nou omgekeer, hy is nou in 'n magsposisie ten opsigte van hulle, hy kan eintlik nou met hulle maak wat hy wil, sy hart seer geword, met sy gemoed weer 'n keer vol geskiet. En in plaas van om wraak te neem op hulle, in plaas van om hulle terug te kry, vir al die hartseer wat hy jare lank moes verduur, en wat hy van sy familie af ver verwyder was, in plaas van om wraak te neem, maak hy hom bekend aan hulle. Maak hy hom bekend en sê hy vir hulle in vers 3. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef. Leef pa werklik nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie. Hulle was te bang vir hom. Maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop en ek is Egipte toe gebring. In hulle eie taal praat hulle nou met mekaar. Waar hy eers deur 'n tolk met hulle gepraat het, praat hy nou in hulle moedertaal. Spreek hy hulle aan en sê hy vir hulle, ek vir wie julle verkoop het. Ek is Josef. En haal hy die harnas van sy kop af waarmee 'n onderkoning dan vereer is en herken hulle hom. Hy sê vir hulle, julle moet nou nie sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is God se wil dat hierdie dinge so gebeur het. God het my vers 7 voor julle uitgestuur om vir julle 'n oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou
sodat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Josef in sy omgehard gee nou aan die Here die eer vir hoe die gebeure verloop het. Gee hy te kenne dat hy nie kwaad is vir hulle nie, dat hulle hulle nie self moet verwyd dat hulle hom jare gelede verkoop het nie. Maar sien hy dit as God sy meesterplan om hulle familie te red in 'n tyd van ernstige droogte en hongersnood. En sê hy vir hulle, gaan dadelijk na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egipte. Kom na my toe, moenie talm nie, kom bly in die Gosenstreek. Dan is pa naby my, pa en pa se seuns en kleinseuns, die kleinvee en grootvee en alles wat pa besit. Nou kom Josef se omgee hart na vore. Die mooi deel van hom, die mooi en die omgee deel, oorskry nou en oorwin die gevoelens van wraak, wat hy dalk sou kon koester. Vriende, en so laat hy sy pa haal, sy bejaarde pa, met hulle slawe, met al hulle vee, kleinvee, grootvee en al hulle besittings, en gee hy vir hulle 'n geborge bestaan in die land Gosen, waar hulle nou naby mekaar is. So herenig hierdie familie. So word Josef, wat hulle vyand sou kon bly, word hy nou hulle vriend, hulle eienaardige vriend, 'n vriend wat hulle nie verwag het nie. Want in 'n ander land word jy nooit so geëer as die inwoners van daardie land nie. Nou is Josef hulle vreemde vriend. Broers en susters, ek sluit af. Hierdie is 'n roerende verhaal, 'n ware verhaal. Dis 'n verhaal van die hereniging van 'n familie waar dinge nie altyd heeltemal reg ook gegaan het nie. Josef is openlik deur sy pa voorgetrek. En natuurlik is daar afguns en jaloesie van sy ander broers. Dis te verstaane hoekom hulle om nie kon verdra nie. Hy het stories aangedra by sy pa van hulle, en nou kry hy hierdie pragtige klere vir almal om te sien. Iemand wat klere dra, wat wys dat daar 'n spesiale gehegtheid aan hom is. Josef word 'n vreemde vriend vir sy familie in 'n vreemde land. En die beste van hierdie verhaal is, hy gee nou aan God die eer. Hy verwyd hulle nie vir dit wat hulle hom aangedoen het nie, vir die jare se verlange na sy familie, na sy pa, na sy ma, na die bekendheid daar op die plaas. Hy verwyd hulle nie, maar hy skryf dit toe aan God se meesterplan.
God het my voor julle uitgestuur om vir julle 'n oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly. Wat 'n aangrypende verhaal is dit nie? Van broederlike liefde, van liefde wat enige wraak en hatigheid oorskry en wat dit totaal en al uitskuif uit sy hart en sy lewe uit. Die mooi deel van Josef se hart kom nou na vore en red sy hele familie. Amen. Vriende, ek gee nou geleentheid vir 'n paar gebede. Dit is nog altyd die gebruik by ons Pinksterbidure, dat ons sal geleentheid gee vir gebed in hierdie week met waar ons opwerk na groot Pinkstersondag, eerskomende Sondag. En as een van die dinge wat ek vir u sou wou vra, wat ons voorbidding moet doen, is reën hier in die Ooskaap. Soos wat daar droogte was en hongersnood daar in Kanaan, en sodat hulle moes uitgaan om graan te soek, so is hier waternood tans in die Ooskaap. Kom ons bid en vra vir die Here om te voorsien, om vir ons goed te wees, sodat mens en dier en plant kan leef. En dan bid ons ook dat die Here die gedagtes wat dalk opkom in ons harte en in ons verstand, die wraakgedagtes, dat die Here dit sal omsit in die beste en in liefde vir ander mense. Daar's nog geleentheid vir 'n paar gebede. Daarna sal ek weer afsluit met 'n gebed.
Heilige Here, as ons sien hoe U voorsien in die lewens van mense, hoe U harte kan verander, hoe U mense laat begryp dat daar 'n groter plan is in hierdie lewe as ons eie planne, dan staan ons beskaamd. Dan kan hy ons skaam, Here, want U groter plan oortref altyd ons eie planne. U groter plan dien almal. U groter plan dien ook sondige mense. Ons pleit by U, o Heer, vir reën in ons opvangsgebiede. Ons bid en vra, ons kan nie daar sonder die Here, soos ons nie sonder U kan nie, kan ons nie sonder die reën gaan nie. Wil U nie in U groot genade vir ons voorsien en vir ons sorg nie? Here, en waar elkeen van ons dan weer môre in ons werkskring, in ons familiekring, in ons vriendekring, waar ons dan ons dagtaak sal voortsit, pleit ons en vra ons Here, dat ons sal begryp, dat ons met 'n omgee hart na ander mense moet kyk, ander moet behandel, en ander mense so, met respek, sal antree en aanspreek, en elkeen van hulle, o Heer, as in vriend sien. Ons bid nou, o Hemelse Meester, dat soos U vir ons die verlossing aan die kruis vir ons aanbied, vir ons dit gee, vir ons met U bloed voorsien, sodat ons nie in dood hoef te sterf nie, sal U asseblief ook vir ons voorsien in die water van die lewe, maar ook reën by die wolke. Ons bid dit in die naam van ons opgestane Jesus Christus. Amen. Ons sluit nou af met 'n slotlied. God van reg. God van krag, as hy. Dis verkeerd. God van krag. Kom ons staan, ons sluit ons af met die lied. God van krag, u stend ons keer die hemel, soos weer lig in die nacht, die woorde vernietig elke twyfel en vrees, die liewe, en ek sal sing, al hul die storm winde, al drie die vloed met macht, een eeuwige vlam van hoop, brand diep in my hart, die liewe, die liewe, die liewe, meer as wat kan dink of kan droom, kan nie waar maak in my lewe, enig hier op my toekomste land, ek vertrouw die God van krag, my God van krag, God van krag, die steek omskreer die hemel, soos weer lig in die nacht, door een vernietig elke twyfel en vrees, die lewe, en ek sal sing, al hul die storm binne, al steek die doek in dag, van jou brand diep in my, die lewe, die lewe, die lewe,
of my kroon, kan nie waar maak in my leven. Hier ek hier op my donkerste nacht, ek vertrouw nie voor my kraan, my God van kraan. Hier is wat ek kan denk of kan droom, kan nie waar maak in my leven. Hier ek hier op my donkerste nacht, ek vertrouw nie God van kraan, my God van kraan. Meer as wat ek kan denk of kan droom, kan nie waar maak in my leven. Hier ek hier op my donkerste nacht, ek vertrouw nie God van kraan, my God van kraan, my God van kraan. Ons uitstap voor die seëngebed, daar sal kollekte by die deur opgeneem word elke aand. Kom ons buig ons hoofde. Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus Christus, ons bid dat die liefde van God onze Vader, en ons bid dat die lieflike teenwoordigheid van u Gees met elkeen van ons sal wees en sal bly. Amen.